ek is Pierre, Vigoureux van Kameeldrift Campus. Ek is by Glue en hierdie program wat ons in die laaste kwartaal gedoen het was uitsonderlik. Dit was fenomenaal gewees. Die geheim is uit. Ek het so baie getuienisse van kinders wat net hulle harte verander het. Ons het byvoorbeeld kinders geleer om te bid. Of alhoewel hulle kan bid, het ons hulle geleer om net meer en meer by God se hart in te tap en net te hoor wat is God se plan vir hulle in hulle lewe en hoe die pad is wat God met hulle stap. So ons is so opgewonde oor hierdie kinders wat net verander en verander en ons is besig om hulle te leer om city changers te wees, om uit te gaan en 'n verskil te gaan maak daar buite in ons stad. So hierdie ouetjies is opgewonde, hierdie ouetjies se harte klop om uit te gaan en 'n verskil te gaan maak. Ons het hulle ook geleer dat hulle leef vir iemand baie groter as net hulle self en dat hulle 'n verskil kan maak in die samelewing deur regtig iets vir iemand te beteken. Met ander woorde, ons kom met die teenoorgestelde gees na ouens toe. Wanneer daar haat is, kom ons met liefde. Onvergewingsgesindheid, kom ons met vergifnis. En dit is wat ons hierdie kinders wil leer en in hulle harte vasmaak. Dis hoe hulle city changers kan wees en 'n verskil kan maak in hulle stad. Ek hoop dat hierdie nog vele meer kinders gaan trek na hierdie kinderbediening toe, want dis waar die fondasie gelê word vir dit wat in hulle toekoms gaan gebeur. Ons reis leiers wat 'n verskil gaan maak in ons stede en in ons lande reg oor die wêreld.